In die aanleg is gebou blykbaar om yoghurt en kaas en allerlei goed te maak. Mens kan sien al die diertoerusting is hier. Dis 'n reusagtige skuur. Maar hier gaan niks binne in hom aan. Now you raise the question that you haven't seen this particular contract. Ons staan nou hier buite die hek by die Vrede melkprojek. Heel wat mense wat nog wag. Hulle het vir julle gesê julle gaan ook hierso geld kry en goed of deel word van die boerdery. Ja, ons gaan deel kry van die boerdery. Wanneer het hulle dit vir julle gesê? Ons het so, ek dink dit was so 2013, 2012. En daarna toe daar niks verder gebeur nie. Ja, niks verder gewees. Hulle het ons geroep. Hulle sê die dinge kom nie reg nie. Aha. Toe hulle het gesê hulle sal ons weer sê. Okay, so maar is die beeste wat hulle kan melk hier binne? Ja, hierso is beeste wat melk, het altyd melk. Maar hulle sê hulle maak nie wins nie. Ja, hulle sê so. Okay.